Hallo maats. Vandag leer ons van Ester. Ester is 'n wyse koningin en sy het 'n baie mooi hart. Koning Mordegai het bose leiers wat vir hom werk. Die slegste een is Haman. Hy maak planne om die Israeliete seer te maak. Ester weet dat dit verkeerd is om mense dood te maak. Al moet sy haar man respekteer, gaan praat sy met hom oor Haman. Sy vertel hom oor die leiers se nare planne. Die koning luister en is baie baie bly dat Ester hom vertel het. Koning Mordegai het Haman se planne dadelik kort geknip. Koningin Ester was braaf en daarom is baie mense se lewens gespaar. Die volk was baie dankbaar. Kom ons kyk na hierdie woorde. Ester, mooi, hart, slegte, een, koning, luister, braaf. Bye maats, kom kuier weer by ons in Ligland.